Môre, manne. Lekker hierso by Vierkant Klip. Dis die eerste visie vir die oggend. Die tweede gooi. 52 cm kabeljoutjie. En ja, sal julle update as daar nog iets gebeur. Is nog bietjie laag. Ons wag net hy bietjie hoog raak. Ons gaan net in hierdie sloepie hier voor gooi. As hy, kyk hy moerse branders. Dis nou maar een ding van die oggend. As hy, eerste een vir die oggend. So later vir julle 'n bietjie 'n bait demo doen en wys hoe die stroppie lyk wat ek gebruik het, wat ek alles opsit. As hy. Hey, daar sê. Ons is terug hierso. Ons het nou al een gallie kleintjie, nou net laat gaan. Ek gaan net gou vir julle hierso wys hoe ek daai kabeljou vanoggend gevang het. So 'n klein. Ja, ek het nou al plekke geruil ook. Net so. So net 'n ander van die video maak op die stroppies, maar net so 'n klein 1-0 Galandic, klein glow in the dark kralletjie, klein stukkie witmos met die curry poeier. Ek vat ook hom net so deur twee keer. Ek gare maak net so 'n klein balletjie. Net so klein balletjie maak. Sê. Dis al. Net so lekker klein ballasie. Wat ek net so gaan gooi. Die al wat help vir daai ballasie is die klein visse as hulle hom so pik pik pik. Dat hulle nie bo die hoek byt nie, hulle net so onder op die hoek pik. En ja, nou gaan ek gou-gou die onderste hoek doen, selfde ene Landic, net oranje float. Alles ja, ek sal net later vir julle stroppie wys en dan gaan ek julle wys waar ek gooi ook. Bietjie swak vandag, see is bietjie rof, maar is mooi vir galjoene. En dan gaan ek nou kyk, gaan ek gou gooi en dan kan ons sien waar ek gooi. My combo vir vandag is die Boesie Special. Daai waar uit die Big Boss. So. Daar op die klip gooi. One fishing soul, together forever, chasing the ultimate goal. Shut up and go fishing. Feel the water calling. Big dreams rising. Al wat ek nou gedoen het, ek met daar naby aan die kliprug, daar naby die kliprug gegooi. Kallies wy net so om daai kliprug, hulle patrolleer hom so in die rondte vir al die krabbies en krab en witmossels wat daar, ai swart mossels wat daar afspoel. Maar ja, so